Ek weet baie gaan nou saam met my stem en julle ken hierdie storie. Ek en Sissa gaan vandag dorp toe, want sy gaan op 'n toer en sy het swemklere nodig. So gaan ons en ons kry pragtige swemklere daar. Intussen met die shopping raak sy honger, ons koop kos. Ooh, net daarna, sy's dors, ons koop iets om te drink. Toe onthou sy: "Mamma, my denim short is eintlik te klein. Ek kort 'n ander ene vir die kamp." Denim short verder. En ek het nie 'n hempie wat by hom pas nie, hempie verder. Mamma, eintlik is my onderklere nie meer lekker nie. Kan ons dalk kyk vir nog 'n bietjie onderklere? Daar sy. Ons is by nog 'n winkel in. Stop by Dischem om vir my haarkleur te kry. Sien, ooh, die pretzels en die goed is op 'n special. Sy kan dit daar kry vir op die bus te eet. Toe onthou sy, weet mamma wat? Ons moet nou goedjies kry vir padkos. Chippies, koeldrank, ietsie sout, nie net gaskoeldrank nie, ons moet nou skoon watertjies ook kry en jy kan nou nie tik min kry nie, want jy moet nou met die maatjies ook deel op die bus. Met die sê sy: "Mamma, ons het die laaste aand 'n sokkie en ek het nie 'n mooi rokkie nie." Nou ja. Mamma het 'n Truworths rekening en so kry Sissa nou 'n mooi rompietjie in plaas van 'n rokkie. Maar daar's nie 'n hempie wat daarby pas nie en ons kry toe nou 'n hempietjie ook. So julle ken hierdie storie te al te goed. Nou al hierdie, it all adds up. Nou ek kan nie gaan oortyd werk nie en dit is presies hoekom ek met Legacy Builders begin het, 'n done for you produk waarvan ek 100% profijt maak met die herverkoop daarvan om al hierdie uitgawes te kan dek. Ek het niks geweet van digitale bemarking nie. Ek het nie eens my eie digitale produk gehad nie. Nou het ek vier inkomste strome en vier produkte op my webwerf waarvan jy kan kies. Want hierdie rekeninge betaal nie hulle self nie.